oomblik sit ek op Jeffreys. Die water, die branding is verskriklik sterk. Maak nie saak of dit hoogwater of laagwater is nie. As die stelle water deurkom, dan hardloop hy oor die strand. Lyk toch nou na hoogwater, maar 6 ure gelede het dit net so gelyk. Ver te kyk, daar 'n opening in die mond. So by die wand raak jy op in en uit daarso. Raak net hoër en hoër. Branders rol al tot teen die duin voor die huis. Ek het nou gery tot by die mond. En hierdie is die stroomwater wat van ons huise kant af die mond toe. En dan maal hy en dan gaan hy daar deur na die see toe. Spyt, die kinders is nie nou hier nie. Lyk my ek moet hardloop. Ek sou nou in die water gestaan het. Ek is nou hier voor Helgard en Petrus se huis. Dit lyk daarom of hulle sandsakke hou. Daar het al so tweetjies wat daar losgespoel het. Maar die branders is baie sterk. Ek wil nie nou te vinnig beweeg nie, kyk maar net hoe kom het. Is ek op die hoofstrand. Ah.
Adventure's gonna go